Salam and welcome. Thank you for joining me in episode number 305 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. En ons is nou besig met die Heilige Quran, en die Heilige Quran is by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Episode 305, hoofstuk 22, die bedevaart, Surah 22, Surah Al-Hajj, afdeling 3 van hoofstuk 22, die gelowiges is segevierend. Sekerlik, Allah sal diegene wat glo en goeie dade doen, tuine laat binnegaan waardeur riviere vloei. Hulle sal daarin met armbande van goud en met parels getooi word, en hulle gewaad daarin sal van sy wees. En hulle sal met rein woorde op die pad van die prysenswaardige gelei word. Hulle wat nie glo nie en mense verhinder van die heilige moskee by Mekka, die haram van Mekka, right? Wat ons vir alle mense aangewys het, of hy daarin woonagtig is of 'n besoeker is, en hy wat daarin onregverdig na goddeloosheid strewe, vir hom sal ons 'n pynlike straf sal smaak. So that is 305, 306. Join me in the next episode, which is episode number 306 van die Heilige Quran. Lekker bly, alhamdulillah rabbil alamin.